wonderlik in die teenwoordigheid van die Almagtige? Is dit nie wonderlik om te gewaar dat Jesus is hier in ons midde? Sabarondo kutsuruku silike genda. Kom ons sing daai liedjie nog eenmaal. Sing hom vanmôre uit die diepte van u hart uit. Halleluja, thou art worthy. Great Jehovah. Art worthy. Great Jehovah. Thou art worthy. Almighty God. Thou art worthy. Dankie, kan die sitplekke neem. Amen. Dankie vir die orkes. Ja, amen. Ons eer die Here vir sy salwende krag in ons. Amen. Halleluja. Het u al die vraag by u laat opkom? Sal ek dit maak? Het jy al daaraan gedink? Ek het al 'n paar keer in my lewe gesê, Here, sal ek dit maak? En die tema van my boodskap vanmôre is, sal ons dit maak? Prys sy naam, kom ons bid net saam. Ek dank U vanmôre, Hemelse Vader, vir die wonderbare salwende teenwoordigheid van U in ons midde. Dankie vir die krag van die Heilige Gees. Dankie dat ons vanmôre kon gewaar die wind van U het deur hierdie banke getrek, en ek eer U vanmôre dat ons weer die bevestiging van U is in ons midde. Daarom kan ek vanmôre vra dat U die woord sal seën, dat U hier in ons midde sal kom ontmoet, en dat U my lippetaal sal salf, en dat U doel in harte sal bereik vanmôre. En ons sê dankie in Jesus wonderbare naam. Amen en amen. Baie dankie Pastor Johnny vir die voorreg dat ek die woord kan bedien. Broer en suster, ons lewe in 'n baie ernstige tyd. As ek dink aan die dag van my geboorte tot nou toe, dan besef ek dat daar is groot verandering in die samelewing wat plaasgevind het, en die eis van die dag raak net al hoe groter. Of jy nou jonk is, of jy middeljarig is, en of jy al afgetree is, dis nie meer soos jare terug nie. Omstandighede het in die hele wêreld verander. Amen. En ek wil vanmôre vir u sê, dit vat aan 'n man en 'n vrou om by die voete van die Here te bly. Want die uitdagings daar buite het baie groot geword. Ek wil vir ons lees, ook in die woord van die Here,
in Matteus 24 vanaf vers 6 tot en met 12. Baie ernstige woorde wat hier gespreek word. En die woord van die Here sê, en dis waar Jesus ook uitgegaan het, met die disippels, en hy het met hulle gepraat, en hier in vers 6 lees ons, en julle sal hoor van oorloë, en gerugte van oorloë. Pas op, moenie verskrik word nie, want alles moet plaasvind, maar dit is nog nie die einde nie. Want die een nasie sal teen die ander opstaan en die een koninkryk teen die ander, en daar sal hongersnode wees en pestsiektes en aardbewings op verskillende plekke. Maar al hierdie dinge is 'n begin van die smarte. Dan sal hulle julle aan verdrukking oorgee en julle doodmaak en julle sal deur al die nasies gehaat word ter wille van my naam. En dan sal baie tot struikeling gebring word en mekaar verraai en mekaar haat. En baie valse profete sal opstaan en baie mense mislei. En omdat die ongeregtigheid vermeerder word, sal die liefde van die meeste verkoel. En as ons kyk in die wêreldsituasie en omstandighede en rondom ons, dan sien ons dat hierdie skrifgedeelte is besig om tot vervulling te kom. Is besig om afgespeel te word. Dan kom die vraag, sal ons dit maak? Terwyl dat ek in afwagting is en wag wat die Here my 'n boodskap moet gee vir vanmôre se diens en gister deur die dag terwyl ek besig is, die Here praat maar met my so, hoor ek die stem by my kom, sal ons dit maak. Dit is verseker dat daar vir ons iemand aan die kruis gesterwe het. Dit is verseker dat daar iemand na die aarde toe gekom het wat gebore was in 'n krib. En ons het in hierdie laaste Paastyd het ons baie preke gesien en gehoor en na mense geluister oor die kruisiging. En dit is so dat Jesus na die aarde toe gekom het om vrylating te bring. Ons lees dit hier in Lukas 4 vanaf vers 18. Hy sê, die Gees van die Here is op my, omdat hy my gesalf het om die evangelie aan die armes te bring. Hy het my gestuur om die wat verbrysel van hart is te genees, om aan die gevangenes vrylating te verkondig en aan blindes herstel van gesig, om die wat gebroken is in vryheid weg te stuur, om die aangename jaar van die Here aan te kondig. Dit het die profeet Jesaja alreeds vooruit geprofeteer en Jesus lees. Hierdie gedeelte lees hy aan die disippels voor. En hy sien, hy het die evangelie aan die armes gebring of verkondig. Hulle wat eenvoudig is, hulle wat nie het om te gee nie, het hy iets kom gee. En hy het die verbryselde van hart, het hy kom aanraak. Met ander woorde, hy het verwoesting kom herstel. Hy het gevangenes vrylating gegee, en hy het ons kom vrymaak van die gevangeneskap van sonde. Hy het blindes laat sien, om ons geestelike oë het hy weer kom oopmaak, sodat ons weer reg en geregtigheid kan raak sien. En hy het gebrokenheid kom herstel. Met ander woorde, Jesus het weer hoop kom gee. Amen. Dis 'n werklikheid, dis 'n feit. Hy het al ons sondes, het hy op hom geneem. Ons lees hier in Johannes 1 vers 29, die volgende dag sien Johannes Jesus na hom toe kom, en hy sê, daar is die lam van God,
wat die sonde van die wêreld wegneem. Jesaja 53 vers 5, wat so bekend is, maar hy is terwille van ons oortredinge deurboor, Amen. terwille van ons ongeregtighede is hy verbrysel. Die straf wat vir hom die vrede aanbring was op hom, en deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. Nie net genesing in liggaamlike omstandighede nie, maar genesing in die innerlike wese van die mens, wat besoedel was van sonde, wat in ellendigheid gesit het hy vrylating gebring, sodat daar weer lewe en oorvloed van lewe vir my en u kan wees. Halleluja. Vers 6 sê ons almal het gedwaal soos skape. Ons het elkeen sy eie pad geloop, maar die Here die ongeregtigheid van ons almal op hom laat neerkom, prys sy wonderbare naam. Toe Jesus aan die kruis gehang het, het hy dit alles op hom geneem, dat ek en u vanmôre kan wegstap in vryheid. Halleluja. Almal kon loskom van die mag van die duisternis. Ons weet dit. Dis 'n werklikheid, dit is so, en wat Jesus kon doen en moes doen, het hy gedoen op die aarde, en het aan die kruis kom hang, prys sy name, klaar alles volbring, en ook het hy uitgeroep, dit is volbring. Wat hy kon, wat hy moes, sy taak was alles, wat hy in plek moes stel, klaar afgehandel. En ek en u hoef nie vandag 'n prys te betaal. Ek en u hoef nie aan 'n kruis te gaan hang nie, want Jesus het die oorwinning vir my en u gebring. Amen. Is dit nie wonderlik? Ek kom terug na die tema van my boodskap. Sal ons dit maak? Hier in die wêreld wat besig is, in Engels gesê, om te snowball, om net al hoe meer en vinniger 'n wending aan te neem. En ons as kinders van die Here begin al hoe nouer en al hoe meer ingeperk te raak. Ek wil nie praat oor baie dinge vanmôre nie, maar die dreigement teen die kerk het groot geword. Stem jy saam vanmôre met my? Matteus 24 vers 6 en verder sê, en julle sal hoor van oorloë en gerugte. Ek wil dit weer vir ons lees. Pas op, moenie verskrik word nie, want alles moet plaasvind, maar dit is nog nie die einde nie. Want die een nasie sal teen die ander opstaan, en die een koninkryk teen die ander. En daar sal hongersnode wees, en pestsiektes en aardbewings op verskillende plekke. Maar al hierdie dinge is die begin van die smarte. Dan sal hulle julle aan verdrukking oorgee, en julle doodmaak, en julle sal deur allerlei nasies gehaat word, terwille van my naam. En dan sal baie tot struikeling gebring word, en mekaar verraai en mekaar haat, en baie valse profete sal opstaan, en baie mense mislei. Ek wil vanmôre vir u sê, pas op wat u op YouTube en al hierdie plekke hoor. Pas op vir die valsheid. Halleluja. Vers 12 sê, en omdat die ongeregtigheid vermeerder word, sal die liefde van die meeste verkoel. Maar daar is hoop. Vir ek en u wat met vrae sit, sal ons dit maak. Daar is hoop vir ons as kinders van die Here. En hierdie gedeelte wat ek vir u gelees het, die 13de vers sê, maar wie volhard tot die einde toe, hy sal
gered word. Dis die woord van die Here wat ek vanmôre vir u gee. Dis die werklikheid, dis die waarheid, want sy woord is die waarheid tot in alle ewigheid. Dan wil ek vanmôre vir u sê, dis 'n ware profetiese woord om vir my en u oor te dra, om te sê wie volhard tot die einde toe sal gered word, te midde van al die ellende wat plaasvind, te midde van alles wat afspeel, want hy is die kenner van die hart en die toetser van die nier, en hy weet wat die berekeninge en die versinsels hier in my binneste is, en hy weet hoe opreg ek is teenoor hom, sonder dat ek vanmôre 'n uiting hoef te gee, want hy weet wat gaan aan in ons harte, prys sy wonderbare naam. En daar is so baie mooi bemoedigings vir my en u, as ek al die skrifte moes neergeskryf het, wat daar vir ons gestel is, gaan ons later hier uitkom vanmiddag. Ek het so paar net uitgehaal, om my en u weer moed te gee, om te sê, ek gaan volhard tot die einde toe. Te midde van die omstandighede. Jesus het die prys betaal, hy het alles gegee, hy het in die doderyk neergedaal, hy het die sleutels van die dood en die ewige dood, die tweede dood is die ewige dood, het hy in die hande gekry, en niemand kan dit uit sy hand uitruk nie, want hy het my en u sy hande vas in sy sterke hand, en hy het deure oopgesluit, sodat ons die ewige lewe kan beerwe. Dit sê nie ons moet aangaan met die wêreld en sy sondige toestand nie, en deel wees van dit nie. Nee, ons moet ons afsonder van dit, ons moet klaar kry met hierdie dinge, maar daar is hoop vir my en u, want hy ken die swakheid van die mense, en hy weet dat die mens sal struikel. Daarom sê hy, as jy geval het, staan op weer en gaan aan, halleluja. Hy sê, vergewe mekaar 70 maal 7 op een dag, halleluja. Moenie gaan slaap voordat die son ondergaan, moenie met die toren gaan slaap nie, maak dit reg voordat die son ondergaan, in my woorde gestel. Amen. Ons lees hier in Hebreërs 12 vers 1, daarom dan terwyl ons so 'n groot wolk van getuienis rondom ons het, laat ons ook elke las af lê en die sonde wat ons so maklik omring, en met volharding die wedloop loop wat voor ons lê, halleluja. Das gee vir my en u die toestemming om hierdie dinge af te skutte, die dinge wat kom te laat los en te sê, Here, ek vra vergiftisse, maar ek gaan volhard tot die einde toe. Ek gaan nie laat lê nie, ek gaan nie slap lê nie. Prys die Here se naam. Ons het die heel eerste liedjie vanmôre gesing. Te like daai. Ek sal die Here aanbid, ek sal hom dien, tot ek nie meer hier is nie. Ja, amen. Dat dit die gebed van ons harte sal wees. Ja. Hoor wat Johannes 16 vers 33, dit het ek vir julle gesê, dat julle in my vrede kan hê. In hierdie wêreld sal julle verdrukking hê, maar hou goeie moed, ek het die wêreld oorgewin. Hy wat ons vooruit gegaan het, sê die woord van die Here. Jesus het die vorm van 'n mens, die gedaante van 'n mens kom aanneem, so hy weet wat pyn is, hy weet wat smarte is, hy weet wat dit is om beledig te word, hy weet wat dit is om geslaan te word, hy weet wat dit is om nie 'n plek te hê waar hy sy hoof neer kan lê nie. Daarom sê die woord van die Here, hy het medelyde met ons swakhede, halleluja, want hy weet wat dit is. Daarom sal hy vir my en u die oorwinning gee. Amen. Is dit nie wonderlik vanmôre nie? Amen. Halleluja. Ek wil vanmôre vir my en u sê, ons arbeid is nie verniet nie. Dis waar. Die tema van hierdie jaar is ons moet bou. Amen. Ons moet bou. Daar's 'n liedjie wat sê, ons bou almal dag na dag, smorens vroeg tot laat in die nag, aan 'n tempel wat die wêreld nie kan sien nie. Elke oorwinning in sy naam voeg die stene stewig saam. Halleluja. En vanmôre die tema van hierdie jaar om te bou gaan nie spesifiek om fisiese die bakstene te vat nie. Ons hoor kry die vergelykings, dit is so in die woord van die Here, maar weet jy waaraan moet eers gebou word? Aan die tempel wat hier in my binneste is, want ons is 'n tempel van die Heilige Gees. Halleluja.
Halleluja. En daar, as dit reg is, dan kom die ander dinge ook reg, prys sy wonderbare naam, want ek en u gaan rentmeesterskap gee oor ons siele. Halleluja. Amen. Matteus 28 vers 20 sê, en kyk, ek is met julle al die dae tot aan die volëinding van die wêreld. Punt. Dan kom hier die kragtige woordjie wat sal sê, so sal dit wees. Amen, prys sy naam. Ek is met julle tot aan die volëinding van hierdie wêreld. Hy gaan ons nie alleen laat in die middel van die stryd nie. Hy gaan ons nie los in die middel van die bouery nie. Halleluja. Hy gaan ons nie los wanneer ons dink is nou genoeg, ons is klaar, gaan hy ons nie los nie. Hy is daar tot aan die volëinding van die wêreld. Halleluja. Prys sy naam. Hy is met ons elke dag van ons lewens. Hy is met ons wanneer ons slaap. Hy is met ons wanneer ons ry. Hy is met ons oral. Sabayenda katuluku ziliki. Jesus prys. Glory to God. Daar is wonderbare beloftes vir my en u. Jakobus 1 vers 12 sê, salig is die man wat versoeking verdra. Weet jy wat is versoeking? Is die uitdagings van die wêreld daar buite. Want die oë sien alles wat die wêreld sien. Die kind van die Here is nie blind nie. Halleluja. Ons sien dat die versoekings is daar. Salig is die man wat versoekings verdra. Want as hy die toets deurstaan, sal hy die kroon van die lewe ontvang, wat die Here beloof het aan die wat hom liefhet. Is dit nie 'n wonderlike belofte nie? Daar's 'n liedjie wat ek nou hier by my opkom. Ons gaan krone dra. Halleluja, halleluja. Die hoop wat Jesus vir ons gebring het in die wêreld, het nie tot 'n einde gekom. Amen. Halleluja. Sy genade is groot. Openbaring 21 vers 6 en 7 sê, en hy het vir my gesê, dit is verby. Ek is die Alfa en die Omega, die begin en die einde. Aan die dorstige sal ek gee uit die fontein van die water van die lewe verniet. Hy wat oorwin sal alles beerwe, en ek sal vir hom 'n God wees, en hy sal vir my 'n seun wees. Halleluja. Daar is vir my en u skatte weggebere, wat geopenbaar gaan word in die hiernamaals. Halleluja. En ons gaan dit geniet, en ons gaan saam met Jesus wees. Halleluja. Daar gaan 'n dag aanbreek, wanneer hy gaan terugkom, en hy gaan kom haal die wat syne is. Gaan ons dit maak? Ek wil sê, ons gaan dit maak, deur die genade van die Here. Halleluja. Nie in my eie krag nie, nie in my eie vermoëns nie, maar ek gaan dit maak in die krag wat die Here my gee, want ons gaan volhard tot die einde toe. Amen. Ons gaan vashou aan die belofte van sy woord. Die elendiges, die sondaars, jammer as ons aan daai kant val. Want die woord sê in Openbaring 21 vers 8, maar wat die vreesagtiges aangaan en die ongelowiges en die gruwelikes en die moordenaars en die oreerdes, die towenaars, die afgodendienaars en al die leenaars, hulle deel is in die poel wat brand met vuur en swaal. Dis die tweede dood. Ons kan dit vryspring as ons gaan volhard tot die einde. Hy die evangelie kon verkondig
aan die eenvoudiges. Dis so. Ons hoef nie die sterkste te wees nie. Ons hoef nie die beste te wees nie, ons hoef net 'n eenvoudige mens te wees. Wat maak soos wat Petrus gesê het, Here red my. Ja. Toe Petrus daar uit die skei uit klim en op die water begin loop, Jesus was in sig gewees. Hy was nie daar ver nie, want toe Jesus sink, en hy sê, Here red my, toe's daar 'n hand, Dadelik, ja. wat uitgereik word. Halleluja. Amen. Dit sê vir my dat Jesus is naby. Amen. Hy's naby almal wat hom soek. Amen. Halleluja. Ek wil nie ons moet verwaand raak en in grootheid sê, ek gaan dit maak nie. Ek wil hê ons moet in nederigheid altyd neerbuig Ja, amen. en sê, Here, vat my hand. Hou my vas, laat ek nie verlore sal gaan. Ek het U so nodig. Amen. Baie dankie, Jesus. Dit moet 'n gereelde saak wees, ek wil amper sê daagliks. Ja, dis so. Sê, Here, vat my hand en help my om te oorwin. Amen. Amen. Die Here seën sy woord. Daar in Kokka. Ek wil nie verder byvoeg nie. Maar ek wil vir my en U sê, bewaar jou eerste liefde in Christus. Moenie vrees nie. Vertrou op die Here met die hele hart. Dien hom met oorgawe. Moenie ophou bid nie. Bly nederig voor sy aangesig. En hou die hart rein. Yes. Amen. Amen.